En dit is hoe jy motivering behou om jou besigheid oor die lang termyn te bedryf. In Afrikaans. Hier is ek weer. Ek is Albert van Wyk en ek probeer om jou 'n miljonair te maak. Ek kry elke dag messages op my miljonair mentor WhatsApp nommer waar mense vir my sê, Albert, hoe kry jy die motivering om elke oggend uit die bed uit op te staan, daai vroeë oggende te werk en daai laat aande te werk? Waar kry jy die motivering om aan te hou en aan te hou? Gee nie om wat rondom jou aangaan nie. En waar kry jy die motivering om oor daai procrastination te kom? Wel, moenie bekommer nie. Oom Albert gaan jou presies verduidelik hoe jy die motivering behou om jou besigheid oor die lang termyn te bedryf. Daai koffie is koud. Die antwoord is jy kort 'n wortel en 'n stok. Baie mense begin besighede vir die verkeerde rede. Hulle begin besighede om geld te maak. Nou dink jy seker, Albert, maar hoe's dit die verkeerde rede? Van die handboek op skool het ons gesê die doel van 'n entrepreneur is om 'n wins te maak. Right, so ons wil geld maak. Dis hoekom ons 'n besigheid begin. Verkeerd. Die regte rede om 'n besigheid te begin is as gevolg van 'n wortel en 'n stok. Laat ek verduidelik. Om 'n besigheid te begin is baie harde werk. En jy gaan vroeë oggende en laat nagte aan jou besigheid moet werk. Jy gaan probleme van employees en suppliers en clients moet kan hanteer. En nou is nie eens gepraat van government regulations en papierwerk wat jy agter mekaar moet kry nie. En dit alles nou nog teen COVID, die ekonomie, die rand, die land, die load shedding, die petrolprys en die interest rate. Om 'n entrepreneur en 'n besigheidseienaar te wees, gaan die moeilikste ding wees wat jy ooit in jou lewe gaan aanpak, maar ook die beste ding wees wat jy ooit in jou lewe gaan aanpak. Maar om dit suksesvol reg te kry en jou motivering te behou, kort jy 'n wortel en 'n stok. 'n Wortel is iets waarna jy toe loop. Dink aan 'n donkie. Hoe kry jy 'n donkie om vinnig te loop? Jy hang 'n wortel voor die donkie. Dit is iets wat jou aantrek. Dit is soos jou drome, iets wat jy wil bereik. My eerste wortel op laerskool was om 'n fiets te kon bekostig. En my familie kon nie die fiets koop wat ek graag wou gehad het nie en ons het arm groot geword en ek wou graag 'n fiets gehad het om saam met my vriende te kon fietsry. En dit is hoekom ek 'n besigheid begin het, om die geld te kry om 'n fiets te kon bekostig. Toe verander my wortel na om finansiëel onafhanklik te word. Want ek het gesien hoe my pa in die oggend vroeg wanneer dit donker is werk toe gegaan het en in die aande laat wanneer dit alreeds donker is teruggekom het van die werk af net om kos op die tafel te sit vir ons gesin. En ek het besluit ek wil finansiëel onafhanklik wees sodat ek meer tyd kan spandeer saam met my familie en dit het my besef dat ek finansiëel onafhanklik wil wees sodat ek 'n verskil kan maak in hierdie wêreld. En toe het my wortel verander na om dit wat ek geleer het toe ek my eerste miljoen gemaak het te deel met ander sodat ek ander mense kan help om ook finansiëel onafhanklik te word. Sodat hulle nie deur dieselfde trauma en struggle te gaan waardeur ek moes gaan toe ek groot geword het nie. En dit is my wortel wat my in die oggend vroeg wakker maak en in die aand laat wakker hou sodat ek my besigheid kan bedryf om daardie wortel te kan bekostig. Want daardie wortel kos baie geld. Dit kos baie geld om oor die land te toer, by skole te gaan praat, jou akkommodasie en jou reiskoste te betaal en dit als verniet te doen vir die jeug van Suid-Afrika om hulle te probeer help om ook sukses te kan bereik. En daarom het ek besighede om daardie wortel te kan bekostig. En jy moet ook so 'n wortel hê, iets wat jy jaag. En die geld is net daar om die wortel te bekostig. Jy sien, dink soos aan Elon Musk. Hy wil graag Mars toe gaan. Dit gaan hom 50 biljoen dollar kos om Mars toe te kan gaan. Nou begin hy 'n besigheid om die 50 biljoen dollar aan die hande te kry. Maar dit gaan nie oor die 50 biljoen dollar nie. Dit gaan eintlik oor Mars. En dit is die kopskuif wat jy moet maak. As jy 'n besigheid wil begin, moet dit nie gaan oor die geld nie. Jy het die geld net nodig om die wortel te kan koop. Nou party oggende is die wortel nie genoeg nie. En dit is wanneer jy 'n stok benodig. En dit is Die disclaimer. Ek onthou. Geen donkies was seergemaak tydens die produksie van hierdie video nie. Is reg so? Jy gat ons. As 'n donkie nog steeds nie wil loop al hang jy die wortel voor sy neus nie,
kort jy partykeer 'n stok om hom vinniger te laat loop. En dit is iets waarvanaf jy wil wegkom in jou lewe. In my geval is dit byvoorbeeld armoede en hoe ek groot geword het. En ek wil graag weg van dit afkom dat ek nooit weer in daardie posisie in my lewe moet wees en daardie tipe trauma moet ervaar nie. En daarom as die wortel nie genoeg is nie, dan herinner ek myself aan die stok. Dit gee my motivering om aan die gang te kom en weer aan my besighede te werk, sodat ek genoeg inkomste kan genereer om nooit weer in daardie armoede te hoef te wees nie. Jy moet vir jou ook 'n stok kry. Iets waarvanaf jy wil wegkom, wat jou kan motiveer om vorentoe te beweeg. En natuurlik, hoe groter die wortel en hoe groter die stok, hoe vinniger loop die donkie. So as jy 'n groot stok en 'n groot wortel het, gaan jy ook vinniger beweeg en vinniger aan jou besighede werk, jou besighede groei en die genoegsame geld genereer om daardie wortel en stok te kan bevredig. Jy sien, daar is 'n statistiek wat sê dat 1 uit 3 besighede in Suid-Afrika misluk binne die eerste jaar. En dit is omdat die besigheidseienaar geld gejaag het wat nooit genoeg sal wees as jy nie iets het om met daardie geld te koop nie. Jy sien, die besigheidseienaar wat 'n suksesvolle besigheid kan bedryf oor die lang termyn en elke dag die motivering het om daardie besigheid aan die gang te hou, het 'n wortel of 'n stok wat hy graag wil koop met die geld wat uit sy besigheid genereer.